Goeiedag, wat 'n wonderlike voorreg om weer saam te kan kuier hier op Kruiskyk kanaal. Ek is so bly jy het ingeskakel. Dankie dat jy hierdie geleentheid weer aangryp om jou gees oop te maak, sodat die Heilige Gees vandag iets in jou lewe kan bereik. Mag jy vandag beleef dat die Here praat spesiaal net met jou. Mag jy beleef dat die Here is Immanuel, God in jou lewe, wat direk betrokke is in jou omstandighede. Ons is op hierdie program besig om te praat oor elke dag met Jesus. En elke dag met Jesus behels 'n lewende verhouding elke oomblik van elke dag in ons lewe. En ons kan nie 'n pad saam met Jesus stap as ons nie in 'n lewende verhouding met hom is nie. Wat 'n voorreg om te kan weet dat die Here is by ons. Baie welkom by die uitsending van AGS New Gloria in Rustenburg. Ons begeerte is om God se heerlikheid in ons leefwêreld sigbaar te maak. As God na ons kyk, wil hy so graag hê, ons moet gelukkig en vreugdevol en 'n lewe met blydskap sal hê. Kom ons bid saam, dan glo en vertrou ons die Here. Here, wat 'n wonderlike voorreg om aan U al die lof en al die eer te bring vir dit wat U in ons lewens bewerkstellig. My gebed is, Here, dat U bonatuurlik vandag in iemand se lewe gaan werk. Here, my gebed, my verlange, my hinkering is na U Gees, na dit wat U deur die Heilige Gees wil bewerkstellig. Word verheerlik in dit wat U in elkeen se lewe kom doen. Here, dankie vir U Heilige Gees wat deurwekend waai deur elkeen se lewe in Jesus Christus naam. Amen. Ek gaan vandag met jou praat oor die storm. Ons hou nie almal van storms nie, want storms is iets wat ons dikwels onkant vang. Maar ek sien in die Bybel word daar vir ons 'n spesifieke geleentheid geskep waar ons iets kan leer van 'n verhouding met Jesus Christus binne in so 'n storm. Kom ons lees in Matteus 14 vanaf vers 22. Net daarna het Jesus sy disippels in die skei laat klim om so lank voor hom uit te vaar na die oorkant toe, terwyl hy nog eers die mense huis toe laat gaan. Nadat hy die mense weggestuur het, het hy alleen na die berg gegaan om te bid. Toe dit aand word, was hy alleen daar. Kom ons kyk net gou-gou wat het hier gebeur. Jesus het sopas die groot wonderwerk van die vermeerdering van die brood en die vis gedoen. Ons weet, en ek het dit voorheen gesê, dat die vermeerdering van die brood en die vis was 'n groot wonderwerk wat almal geraak het, veral die skrywers van die evangelie. Nou laat Jesus sy disippels na die oorkant toe vaar. Die grondtaal sê eintlik dat Jesus het sy disippels gedwing om in die skei te klim. Jesus het sy disippels gedwing om uit te vaar.
Die feit dat hy hulle moes dwing, impliseer dat hulle wou nie gaan nie. Dit impliseer, hulle is eintlik teen hulle wil daar weg. 'n Mens sou kon aflei dat die disippels wat meer rondom die meer gewoon het en baie meer gewoond was in daardie omstandighede, hulle was gesoute vissermanne. En uit die omstandighede, daai laatmiddag weersomstandighede, kon hulle aflei dat daar 'n groot storm op pad was. Tog het Jesus hulle gedwing om weg te vaar. En hier is 'n stuk misterie aan verbonde. Hy, die alwetende God, moes tog geweet het daar's 'n storm op pad. Waarom dwing hy sy disippels om eintlik teen hulle wete die skei in te klim en weg te vaar? Weet julle wat? Die Bybel praat dikwels oor storms. Daar in die Bybel word daar dikwels vir ons verskillende soorte storms genoem. En daar is 'n diep geestelike les uit te leer uit die verhale wat ons in die Bybel lees oor storms. Daar storms in die Bybel en in ons lewe wat ons oor onsself gebring het. Daar storms wat in ons lewe plaasvind wat ons eintlik self veroorsaak het. Daar storms wat in ons lewe gebeur waarvoor ons direk verantwoordelik is. Dink maar aan die storm van Jona waarin hy beland het. Daardie storm het gekom vanweë sy eie ongehoorsaamheid aan die Here. Hy was ongehoorsaam, daarom die storm. Tweedens, daar is ook storms wat die bose oor ons bring. Daar storms soos in Markus 4, waarvan ons lees. Ons weet dat daardie storm was nie maar net 'n gewone natuurverskynsel wat plaasgevind het nie. Want Jesus, as hy in die skuit opklim, dan kom hy en hy bestraf die storm en die wind. En 'n mens bestraf net iets wat van die bose is. Mens bestraf net iets wat direk waarvan die bose die oorsprong is. So daar is storms wat ons self veroorsaak. Daar is storms wat in ons lewe gebeur vanweë die bose invloed. Ons weet dat sulke storms is eintlik teen die natuurlike. Maar dan is daar ook storms soos hierdie een waarvan ons vandag in hierdie skrifgedeelte lees. Storms wat ons nie kan verklaar nie. Storms wat eintlik 'n misterie is. As die disippels, dink bietjie hieraan, as die disippels daardie aand geweier het en eintlik aan Jesus ongehoorsaam was, sou hulle nie in daai storm beland het nie. Maar dan sou hulle die Here en sy krag, sy almag, sy grootheid, sy majesteit in daardie storm nie beleef het nie. Hulle sou nie Jesus leer ken het in die midde van die storm, soos wat hulle daardie aand hom leer ken het nie. Hulle sou daardie faset van Jesus gemis het. Hulle sou daardie geleentheid om hom te ontdek vir wie hy is in tye van storms, sou hulle nie so ontdek het nie. En wat 'n voorreg om die Here te leer ken in tye van storms. Kom ons sê vir mekaar dat in stormtye is die Here nie ver nie, hy's naby. In stormtye dan daag Jesus op. In stormtye ervaar ons God op 'n manier wat ons nie beleef as die storm nie daar is nie. En daarom die disippels beleef Jesus op 'n manier wat hulle eintlik verstom en verbaas het. In Markus 6 vanaf vers 45 lees ons die volgende. Hy sê net daarna het Jesus sy disippels aangesê om in die skuit te klim solank vooruit te gaan na die oorkant, na Betsaida toe, terwyl hy nog eers met die mense huis toe wou stuur. Nadat hy hulle laat gaan het, het hy op die berg gegaan om te bid. Weet julle wat? Wanneer 'n mens die 4 evangelies vir die eerste keer deurlees, dan tref dit jou dikwels hoe Jesus tyd gemaak het om alleen saam met sy Vader in gebed tyd te spandeer en te verkeer. O, Jesus 'n voorbeeld vir my, laat my
telkens verleë, omdat ek nie altyd genoeg reg laat geskied aan hierdie belangrike aspek nie. As ons kyk na Jesus se tye alleen met die Vader, dan word ons eintlik skaam oor ons eie tye saam met die Vader. As Jesus, die Seun van God, dit so noodsaaklik geag het om tye van afsondering, tye van gebed in die teenwoordigheid van sy Vader te bring, hoeveel te meer nie ek en jy, wat eintlik maar net gewone mense is. As die Seun van God soveel tyd in sy Vader se teenwoordigheid, het ek en jy baie meer tyd in sy teenwoordigheid nodig. Jesus het 'n behoefte gehad. Hy het 'n verlange gehad, hy het 'n hinkering gehad om alleen saam met God te wees. Daar, alleen op die berg, is sy behoefte vervul. Ten spyte van sy geweldige werkslading, het hy dikwels alleen gaan bid. Ten spyte van al sy verantwoordelikheid wat hy gehad het terwyl hy hier op aarde was, het hy lang tye alleen gaan bid. Hy het gebid omdat hy die krag en die leiding van die Vader nodig gehad het. Weereens kan ek dit maar weer vir jou kom sê, as Christus nie sonder gebed kon leef nie, hoe gaan ons geestelik gesond wees? En hoe gaan ons geestelik gesond bly as ons hierdie belangrike aspek afskeep? Hoe gaan ons dit maak? Hoe gaan ons oorleef? Hoe gaan ons geestelik ons eie welstand behou as ons nie dit wat ons aan die gang hou in stand hou nie? Weet julle wat? As ek kyk na Jesus aan die openbare vertoongebede van die Fariseërs en die skrifgeleerdes, het Jesus nie veel erg gehad nie. Hy het dit nie veel, hy het dit maar gering geag. Dit was nie van veel waarde vir hom nie. Hy het telkens moeite gedoen om alleen met God die Vader te wees. En kom ek sê jou vandag, dit was nie altyd maklik nie, omdat die mense gedurig rondom hom saamgedrom het, moes hy in die nag en dikwels na onherbergsame plekke gaan om alleen saam met sy Vader te wees. Dink maar aan die opoffering, dink maar aan tye in die nag wanneer jy eintlik moeg en uitgeput is, wanneer jy afgerem is om dan tyd te maak met die Vader. Hy was al op die berg, alleen, terwyl 'n storm gewoed het. Dit het waarskynlik gereën. Miskien het die wind geweldig gewaai. Hy het lang daarop tyd spandeer op die berg. Lang het hy tyd deurgebring. As my sommetjies reg is, moes dit ten minste 9 uur lank gewees het. En kan ek jou vandag sê, hoe ouer ek word, hoe meer ek dink, dat ek aan die einde van my lewe moet terugkyk na dit wat verby is, besef ek en herken ek, dat die belangrikste en die sinvolste tye van my lewe, daardie tye was, wat ek in gebed en in gemeenskap en fellowship met die Here deurgebring het. As 'n mens dan ouer word, dan besef jy oor dit wat regtig saak maak, dan besef jy oor dit wat regtig 'n verskil maak. En dis juis ons gebedslewe, dis juis in 'n tyd van storm, wat ons na die Here toe moet hardloop, dis juis in so 'n tyd, waar ek en jy in 'n krisis is, wat ons na die Vader moet hardloop, en tyd maak, ons perspektief reg kry, hoor, beleef, ervaar, 'n woord kry, om in so 'n situasie te oorleef. In Johannes 6 vanaf vers 16 sê, toe dit aand word, het Jesus se disippels na die see toe gegaan, in die skuit geklim, weggevaar na Kapernaum toe, oor kan die see. Dit was al donker, Jesus was nog steeds nie by hulle terug nie. Daar by die see onstuimig geword, omdat daar 'n sterk wind gewaaid het. Terwyl Jesus in die nag op die berg besig was om te bid, terwyl hy tyd saam met die Vader deurbring, was sy disippels in die middel van die meer, in 'n stryd gewikkel om lewe en dood. Hulle was al van tevore ook al in so 'n storm, maar toe was Jesus saam met hulle in die skuit. En al het hy geslaap, kon hulle hom wakker maak. Hierdie keer was hulle alleen. Hierdie keer was Jesus nie daar om hulle uit hulle nood te ontneem nie.
Kan jy jouself die benoudheid indink? Dis nag, dis stikdonker, rondom hulle is net water, daar is nêrens 'n liggie nie. Die storm woed genadeloos, die wind is sterk, die reën kom in vlae aangewaai en die golwe spat skuimend oor die kant van die boot. Die vissersboot se kante was relatief laag en dit was hoegenaamd die gebou om sulke storms te trotseer nie. Behalwe hulle vrees vir die oënskynlike naderende waterdood, was daar skielik ook vrae en 'n worsteling in elkeen van hulle eie harte. Waarom het Jesus hulle in hierdie storm uitgestuur? Gee Jesus nie regtig om vir hulle nie? Hoekom het hy nie saamgekom nie? Waarom so 'n storm as hulle juis gehoorsaam was aan hom? Hoe kan dit wees dat Jesus van hulle verwag om deur hierdie ding te gaan as hy hulle hierdeur gestuur het? Ek dink keer op keer het hulle seker desperaat in die nagdonker ingekyk in die rigting waar hulle vandaan gekom het en hulle het seker gewonder, wat het van hom geword? Die Bybel sê die wind was van voor. In Matteus 14 vers 24, hoe tipies nie van die storms van die lewe, hoe dikwels beleef ons dat 'n storm gaan gepaard met 'n klomp dinge wat tegelijkertyd verkeerd loop. Het jy dit al beleef? Dis nie een ding nie, dis die een na die ander, asof die donker, die golwe en die reën nie genoeg is nie, is die wind ook nou van vooraf. Ken jy daardie tye wanneer dit voel asof alles net verkeerd loop? Ken jy daai tye waar, soos wat die Engelse mense sê, it never rains but it pour? Ken jy daardie tye soos wat ons Afrikaners sê, hierdie goed kom in drieë? Dis asof die een ding op die ander een volg. Dis net asof daar nie genoeg is dat een ding ontslaan nie, maar die volgende ding en die volgende ding en die volgende ding slaan jou. En hierdie disippels beleefde daar die nag. In vers 47 en 48 sê, toe dit aand word, was die skuit al ver weg die see in en Jesus alleen op die strand. Hy het gesien hulle roei swaar, want die wind was teen hulle. Teen dagbreek die volgende môre het hy op die see na hulle toe aangeloop gekom. Hy wou langs hulle verbygaan. Die Bybel vertel ons in 'n ander skrifgedeelte, ergens tydens die 4de nagwaak het Jesus na hulle toe gekom. Nou die 4de nagwaak was so tussen 3 en 6 uur in die môre, so vroeg in die môre. Dit was die donkerste tyd van die nag, net voor die eerste lig kon deurbreek, die donkerste tyd wat hulle beleef, die donkerste ervaring, die donkerste storm wat hulle trotseer. En sedert die vorige aandskemer was Jesus besig om te bid. Nou in die donkerste tyd van die nag en met die storm op sy hewigste kom Jesus na hulle aangeloop. Dit was een van die min wonderwerke waar Jesus sy eie persoonlike ervaring en persoon geïmpliseer is. Die meeste van Jesus se wonderwerke het ander mense behels. Hy het ander genees, hy het blindes sy oë oopgemaak, hy het krepeles laat loop, maar hier het hy self op die water geloop. Hier het hy self op die see in die storm geloop. In Job 9 vers 8 word God beskryf as die een wat stap op die golwe van die see. Hierdie wonderwerk het inderdaad Jesus se goddelikheid bevestig. Hierdie wonderwerk het inderdaad bevestig dat Jesus is waarlik God, hy is waarlik koning, hy is waarlik die Here. Hierin is ook 'n ander simboliek ingesluit en opgesluit. In die Bybel word die see en die storms dikwels 'n simbool van die bose, die vyande wat teen die gelowiges gebruik word. So see en storm simboliseer die bose en die vyand. Miskien is dit in hierdie verband waarom Openbaring 21 vers 1 sê,
en die see het nie meer bestaan nie. U sien, die see is die vyand. En hier loop Jesus op die water, in die storm, in hierdie geweldige ervaring, symboliseer dit Jesus se heerskappy, sy koningskap. Nie net het hy oor die magte van die natuur geloop nie, maar oor al die magte van die vyand, wat ooit enigiets kan bedreig. Ja, soms laat die Here toe dat ons in 'n storm beland, want hy wil juis in die storm en in die stryd en in die swaar kry, in die teenslae van die lewe, wil hy gebruik om sy doel en sy plan in ons lewe te bereik. Ek wil vandag vir jou kom sê, Jesus gebruik juis die golwe om daarop te loop. Jesus gebruik juis die golwe om daardeur na ons toe aangestap te kom. En as jy vandag 'n storm beleef, as jy vandag beleef, jy's in 'n geweldige storm, luister, kyk maar uit, Jesus is op pad, kyk maar uit, geen storm is te groot vir Jesus om te triomfeer oor nie. Man, dit maak nie saak hoe groot die aanslag, hoe groot die storm, hoe groot die golwe nie, Jesus kan oor dit triomfeer. Jesus kan vandag in jou lewe 'n kragtige dinamiese werk kom doen. Hy kan oor elke storm in jou lewe kan hy spreek. Hy kan vanaand en môre kan hy ook vir jou ervarings bring dat hy is die Here. Hy is die God wat triomfeer. En mag jy in hierdie week wat voorlê, mag jy beleef, hierdie storm is juis God se goddelike geleentheid in jou lewe. Mag jy beleef dat God is met jou, by jou en saam met jou. Kom ons bid vir jou. Here, wat 'n voorreg om my hande uit te strek na elkeen wat vanaand na my luister. Here, my gebed is dat U deur U Heilige Gees U self sal openbaar as Immanuel, God met hulle. Sien hulle raak, ontferm U oor hulle, wees hulle genadig, is my gebed in die naam van Jesus Christus van Nasaret, en ons eer U daarvoor. Amen. Mag die Here met jou wees, en onthou, ons leef 'n lewe elke dag met Jesus. The precious blood that flowed from Calvary can make the sinner holy. Come wash me clean till every part of me is yours, Lord, and yours only. It's been so long since I found Jesus. Just once again I long to feel His presence. I wanna be washed in the blood of the Lamb. I need a cleansing from the fountain. My soul is hungry, my soul is hungry. I've got this aching within. I wanna be washed in the blood of the Lamb.
The chimes of time ring out the news. Another day is through. Someone slipped and fell, and was that someone you? You may have longed for added strength, your courage to renew. Do not be disheartened, for I have news for you. It is no secret what God can do. What is done for others, He'll do for you. Dankie Here. Oh, with arms wide open, He'll pardon you. It is no secret what God can do. There is no night, for in His light you never walk alone. You always feel at home wherever you may roam. There is no power can conquer you while God is on your side.